Hallo en baie welkom. Mag ons tyd saam vandag vir jou goed wees. Soos wat ons saam stil word om na God se woord te luister en saam moontlike volgende tree te verken. Die digteres Mary Oliver sluit haar gedig The Summer Day af met hierdie vraag: Tell me, what is it you plan to do with your one wild and precious life? Nou dis 'n groot en 'n belangrike vraag. Een waarmee ons dikwels ons hele lewe lank wortel. Waaroor gee ek my lewe voor, my tyd, my energie en my krag? Nou wanneer ons hierdie vraag probeer beantwoord op ons eie krag en insig, dan wonder ons dikwels steeds of my lewe op die regte koers is. Vandag kyk ons saam na hoe God vir Abraham geroep het. Kom ons lees dit saam uit Genesis 12. En die Here het aan Abraham gesê: Gaan jy uit jou land en uit jou familie en uit jou vader se huis na die land wat ek jou sal wys. En ek sal jou 'n groot nasie maak en jou seën en jou naam so groot maak dat jy 'n seën sal wees. En ek sal seën diegene wat jou seën en hom vervloek wat jou vervloek. En in jou sal al die geslagte van die aarde geseën word. Toe het Abraham weggetrek soos die Here hom gesê het, en Lot het saam met hom getrek. En Abraham was 75 jaar oud by sy vertrek uit Haran. Abraham word later na verwys as 'n vriend van God. Nou wat 'n legacy om agter te laat, om as 'n vriend van God gekend te word. Nou om 'n vriend te wees staan bo alles in 'n kontras om iemand se vyand te wees. Eugene Peterson skryf dat Abraham was op sulke terme met God dat hy opgetree het sonder enige wantrou of vrees. Abraham het op een of ander maniere geweet dat God is aan sy kant, God is met hom en vir hom, en hy is 'n vriend. In Abraham se tyd was hierdie wete revolusionêr. Die dominante gevoel in sy kultuur en land was dat die gode onvriendelik was. Jy moes talle rituele doen, van taboes wegbly, offerandes bring om die gode te kalmeer. Nou ongelukkig het daar nie baie verander 4000 jaar later nie. Die dominante emosies wat baie mense steeds het oor God is angs, skuldgevoel of onverskilligheid. Nou Abraham word genoem 'n vriend van God nie omdat hy spesiaal was of sonder foute nie. Kyk, Abraham het een keer gejok om sy vrou se lewe te red. Hy het gelag vir God toe God se beloftes vir hom absurd klink. Abraham word 'n vriend van God genoem omdat dit God is wat hom daartoe geroep het. Nou hierdie selfde uitnodiging rig Jesus ook aan sy disippels en ook aan ons. En ons lees daarvan in Johannes 15 vers 13 tot 15. Jesus sê dat geen groter liefde het 'n man as wat hy sy lewe vir sy vriende aflê nie. En hy sê dat julle is my vriende as julle doen wat ek julle beveel. Ek noem julle nie langer my slawe nie, sê hy, want 'n slaaf weet nie wat sy meester doen nie. Jesus sê ek noem julle vriende, want alles wat ek van my Vader gehoor het, het ek met julle gedeel. Nou wanneer dit kom by die vraag wat moet ek doen met my lewe? Dis so 'n groot en uitdagende vraag. Is dit so 'n hoopvolle antwoord om te hê om te sê ek is geroep om eerstens te leef as God se vriend. En in hierdie vriendskap nooi God ons dan ook deel te hê aan sy droom vir God se wêreld. Ons leef in Abraham se roeping, hoe dat die Here sê dat hy sal hom seën, maar om tot seën te wees van ander. Die doel van elkeen van ons se unieke roeping is om ons gawes en talente uit te leef, nie om onsself te verryk of ons eie doelwitte of vir ons eie reputasie nie. Nee, is om te leef in die roeping van God se vriend en om dit wat ons het aan te wend om 'n seën te wees vir ander mense. So dit haal die fokus af van onsself en dit draai die fokus na hulle met wie ons hierdie wêreld en die lewe deel. Nou dalk het jy ook opgelet dat God Abraham in sy roeping nooi om agter te laat dit wat bekend is aan hom. Karl Barth, die bekende teoloog, skryf hieroor dat he must pass from a well-known past to a future which is only just opening up. Dit vra dat Abraham en ons die Here sal vertrou dat dit waarin God ons heen roep vir ons goed is.
Nou, dit sê natuurlik nie die pad sal altyd maklik of seepglad wees nie. Maar ons kan leef met die vertroue dat God goed is en dat hy saam met ons sal wees. So wanneer jy die vraag vra, wat moet ek met my lewe doen? Is die beginpunt om bewus te raak dat God ons nooi om deel te wees aan sy storie. God se storie, sy droom, het eintlik maar drie aspekte tot dit. Eerstens, vir mense om te leef in 'n diep verhouding met God, sonder vrees, met vreugde God lief te kan hê en Jesus te volg. Tweedens, is dat hierdie versoening strek ook na ons menslike verhoudings, waar ons nader aan mekaar kan beweeg, sonder vrees of skaamte, en so deel te kan wees van Christus se liggaam. En dan derdens, is dat ons gawes, talente en passie so uit te leef, dat dit wat Jesus ons leer, vra in ons gebed, dat dit sal gebeur. Here, laat U wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Nou, wanneer jy vandag 'n tydjie het om stil te word, word jy genooi om in kontak te kom met twee dinge. Eerstens, hoe voel jy oor hierdie uitnodiging om in 'n vriendskapsverhouding met God te staan? Hoe sal dit vir jou lyk om daaraan aandag te gee en daarvoor ja te sê? Wat maak dit vir jou moeilik? Wat het jy nodig om daarvoor ja te sê? En dalk die tweede vraag is om te dink oor hoe dra my lewe tans by tot God se droom vir ons wêreld. En waartoe nooi God ons? Mag jy met deernis en eerlikheid vandag dit ook in gebed met God deel. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons hierdie groot vrae in die lewe dat U vir ons daarop lei deur die woord. Here, dankie dat ons nie in die donker hoef rond te tas nie, maar dat U woord 'n lig is op ons pad. Dankie dat U ons roep om U vriende te wees. Here, help ons om met groter oorgawe vir U ja te kan sê en lei ons in die uitleef daarvan. Amen.